Ok. Ons recap net gou vinnig hier voordeur. Ons het 9 stellings. 3 by die middelpunt, 3 by die koorde vierhoek, 3 by die raaklyn. Die eerste een van die middelpunt sê as daar 'n lyn van die middelpunt af tot by die van die middelpunt af tot by 'n koord gaan, dan beteken dit niks nie. Maar as hulle vir jou sê daai lyn is loodreg, dan weet jy daai lyn of die koord word halveer. As hulle vir jou sê hy word gehalveer, dan weet jy daai lyn is loodreg. Maar jy moet een van die twee hê, né? Nie net niks nie. Right, die volgende een is hoek by die middelpunt, is 2 keer die hoek by die omtrek, so die hoek wat daarso gevorm word, gaan die grootte wees en hy gaan dan dubbel wees die hoek by die omtrek. Dan hoek in 'n halwe sirkel, 'n deursnee sny die sirkel in die helfte en as hy 'n hoek dan vorm of onderspan, dan is daai hoek 90 grade. Right, die koorde vierhoek stellings, ek gaan net gou hier by die Engels sommige gaan oopmaak. Ja. OK. Die vierde een was daai mamma en pappa wat kinders gehad het. Al die kinders wat hulle het is dieselfde. So gelyke koorde onderspan gelyke hoeke. Dan die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is nie gelyk aan mekaar nie, hulle is supplementêre saam 180. Die buitehoek van 'n koorde vierhoek gaan gelyk wees aan die teenoorstaande binnehoek, want daai twee saam 180 en daai twee saam 180, so dan moet hulle gelyk wees aan mekaar. Die raaklyn stellings, die eerste een was 'n radius wat op 'n raaklyn is altyd loodreg, is altyd 90 grade. Raaklyne uit dieselfde punt is gelyk aan mekaar. Laaste ene, raaklyn koord. Nou ek gaan net gou vinnig vir julle hierso in die boek wys vir die wat nog so 'n bietjie onseker voel oor dit. Ons het gister die tyd ons so 'n bietjie gevang. Maar jy gaan dit nou by die voorbeelde ook sien, maar kom ek wys dit gou vir jou. As jy dan na daai eerste voorbeeld kyk, hierso, vir die eerste som, hoeveel, of kom ek sê so hierdie koord BC, maak die hoek met die raaklyn. Sien julle hom? Dan maak daai hoek wat 60 grade is. En hierdie koord BC onderspan vir X. So die hoek wat die koord maak met die raaklyn is gelyk aan die hoek wat die koord onderspan. So X is 60. Verstaan julle almal dit so? So dit sal nooit 'n hoek wees wat soos as dit daai koord is, sal dit nooit van A af na daai begin. Ek gaan nou vir jou wys by die volgende een. Dalk is dit wat ek weet nie presies wat jy vra nie, maar ek dink is by die volgende een gaan jy hom sien. OK. Hierdie hoek 70 word gemaak deur die raaklyn en koord BD. En BD onderspan vir Y. So Y is 70 grade. As jy kyk na hierdie ene, daai hoek 100, wat se koord onderspan hom? Wat se koord maak hom? Daai sy, né? EB. sien julle dit? EB maak vir hoek 100 grade. En wat se hoek maak hierdie koord met 'n raaklyn? Hierdie ene. OK. So X is 100. Hierdie hoek wat 40 is, word gemaak deur die koord PB. En PB onderspan vir Y. So Y is 40. OK. Kyk gou hierdie laaste enetjie. Daai hoek X, daar, word gemaak deur die koord QB. En QB onderspan vir 30. So X is 30. Nou kyk gou baie mooi hier. Y word nie gemaak deur 'n raaklyn en 'n koord nie. Kan julle almal dit sien? Hy word gemaak deur twee raaklyne, so ons kan nie met daai een werk nie. Maar hierdie hele hoek, daai hele hoek, X en Y saam. Nope, waar is die middelpunt? Daar is nie 'n middelpunt, so jy kan nie 'n radius gebruik nie. OK, maar hierdie twee hoeke word gemaak deur koord BR. En BR onderspan vir Q, maar ek het nie vir Q nie. Maar BR onderspan ook vir 100 grade.
So dit beteken daai twee saam is 100 grade en ek weet daai een is 30, so daai een is 70. Daai klein stukkie buite die sirkel, net voordat hy Daai. die loop, ja, is daai ook nie eintlik moet dit nie ook eintlik by mensberekening. Daai hele ding is 30 grade. Onthou, dit het niks met die sirkel te doen nie, dis die koord en die raaklyn wat hom maak. OK. So dit sluit daai stukkie in. Want ek hom weer sê. OK? Ek sê hierdie twee hoeke saam word gemaak deur lyn BR en die raaklyn. Nee. OK. En hierdie BR, hy onderspan vir Q, maar ek het nie vir Q nie, so dit help my niks nie. Maar hy onderspan ook vir S. En S is 100 grade. So daai hoek en daai twee hoeke saam is 100 grade. As dit daai ene was, dan sal dit daai hoek wees. Ja. So omdat daai hele ding 100 is en daai een is 30, weet ek hy is 70. OK. Jy kan hom nog inoefen, moenie worry nie. Nou kom ons begin gaan met hierdie voorbeelde op hierdie blaai. Right, luister gou hier. Dis baie belangrik dat jy doodseker maak dat jy al die inligting wat hulle nie vir jou gee nie, moet bewys. Dis partykeer waar jy opslip. OK. So ons wil nou die lengte van Y bereken. Hy is deel van 'n driehoek. Watter kant toe staan jou kop vir hierdie een? Wat gaan ons gebruik? Wat kan ons gebruik om 'n onbekende sy van 'n driehoek te bereken? Pythagoras. OK. In graad 8 het ek vir julle geleer om Pythagoras te doen, het jy twee goed nodig. Jy het 'n 90 grade hoek nodig en twee bekende sye. Het ek 'n 90 grade hoek? Ja, hy's gegee, dis klaar, jy hoef niks te bewys nie. Het ek twee bekende sye? Nee, ek het net een bekende sy op hierdie stadium. OK. Nou gaan ek kyk of ek een van die ander sye kan bereken. Nou hulle sê vir my hierdie hele sy is 6. Ek het nog nie een stelling gebruik nie, né? Maar stelling 1 sê omdat hierdie lyn loodreg is op die koord. Wat weet ek? Halveer hy hom. Is dit algemene kennis dat hy hom halveer? Nee, dis jou kennis. So ek gaan sê PQ is gelyk aan QR is gelyk aan 3. Né? En dan kan jy daarvoor kyk hoe kan ons hom afkort ook. Maar is 'n loodregte. Kan jy net die loodregte Jy kan loodregte lyn van middelpunt van die sirkel na koord. Of jy kan sê lyn loodreg van middelpunt van sirkel na koord. Ek gaan vir julle, as ons deur al hierdie goetertjies gegaan het, gaan ek vir julle afkortings gee dat jy nie daaroor hoef te wonder of twyfel nie. OK, dan kan jy die kortes leer. Kan ek nou Pythagoras doen? Ja. Nou weet ek x is die skynsy, so x kwadraat gaan gelyk wees aan 4 kwadraat plus 3 kwadraat en my rede is Pythagoras. En jy gaan nie meer al jou bewyse en sommetjies en bewerkings wys nie, jy gaan nou net sê x is gelyk aan 5 want ek hoop julle ken al daai verhoudingkie van Pythagoras 3, 4 en 5. OK. Voorbeeld 2. Bereken die lengte van OB. Nou hulle sê vir my AB is dieselfde lengte as C. So dit beteken AB is 8 sonder dat ek enigiets hoef te bewys. Dit is aangedui. AB is 8. Ek hoef nie 'n rede te gee nie. Hulle sê dit vir my. So om 'n onbekende sy van 'n driehoek te bereken, staan mense kop maar altyd Pythagoras toe. Om Pythagoras te kan doen, het ek twee bekende sye en 'n 90 grade hoek nodig. Kan julle sien ek het twee bekende sye nou. Maar daar is nie 'n 90 grade hoek nie. Wat sê jy?
Yes, dis wat jy ook nou gesê het. So, wat baie belangrik is, as jy nie gaan bewys dat daar 'n 90 grade hoek is nie. Kyk, hy is nie gegee nie. As jy dit nie bewys nie, en jy doen die res alles reg, gaan jy 0 kry. Want die reël sê jy kan nie Pythagoras doen in 'n 90 grade hoek as jy nie 'n 90 grade hoek het nie. So as jy Pythagoras doen sonder om 'n 90 grade hoek te hê, is dit heeltemal verkeerd. So dit is super belangrik om te sê A, B, O is 90 grade. Is dit ook belangrik om A, B is gelyk aan 8 te skryf? Nee, dit is gegee basically. Maar mens Ja, ek skryf hom maar net neer vir volledigheid. Lyn van die middelpunt van die sirkel. Halveer koord. OK, wees versigtig as jy hierdie redes gee. In die vorige klas was daar iemand wat gesê het, daai hoek is 90 grade want die lyn is loodreg op hom. Jy sê hy is 90 grade want hy is 90 grade. Jy gee nie die rede hoekom jy sê hy is 90 grade nie. OK, so jy sê hy is 90 en dan moet jou rede gaan oor die halveer. As jy sê hy halveer, dan moet jou rede gaan oor die loodreg. is dit nog 'n naam sê is loodreg. Hm? Hulle sê nou is loodreg en sê jy kan nie wees hy is loodreg. Ja, hulle sê hy is 90 grade want hy's loodreg. Waar in die eerste plek het hulle gesê hy is loodreg. En ja, jy sê nou hy is loodreg. Jy sê hy is 90 grade. Hoekom is hy 90 grade? Dit is nie gegee nie. Verstaan jy? OK. Nou kan ek Pythagoras gaan doen. Net gewone Pythagoras van hier af. 17 kwadraat is gelyk aan 8 kwadraat plus OB se kwadraat. My rede is Pythagoras. Jy moet daai rede gee en OB is dan gelyk aan 15 grade. 15 eenhede. Moet jy ons voorstel voor die is gelyk aan? Hm? Moet jy ons sê oor die is gelyk aan? Die vraag het gesê bereken die lengte van OB. So, Moet jy Pythagoras moet sê? jy moet Pythagoras skryf, ja, is jou rede. OK, kan ek maar omblaai? Nou gaan ons vinniger werk. Hierdie gaan vinnig. Hoeveel gaan X wees? 110. Hoekom? Want hy onderspan nee. Middelpunt is 2 keer die As hy die hoek by die middelpunt is 2 keer die hoek by die omtrek. Maklik, né? Santai? is dit so eenvoudig net soos dit. Ja. Jy vra hierdie skielik die Dit is regtig nie maklik as wat dit is. Daar gaan er net nog meer lyntjies hier tussendeur getrek word. Ha? Dis is uit woord maar hulle sê Piet en Saad in die edge. Ja. Maar Piet het net 10 en Piet het 2. So dit is baie en dan as jy dan raak in die tekste doen met jy net vir die Exactly. OK, ek wil gou eers voorbeeld 2 doen, maar ek wil nie sien een van julle vir stelling 3 raak daar. Stelling 3 is die hoek in 'n halwe sirkel. Sien jy hom? Ek wil nie hê ons moet hom gebruik nie. Ons speel, ons ken hom nog nie. So al wat ons kan gebruik is die eerste stelling, die lyn wat loodreg of halveer en hoek by die middelpunt, hoek by die omtrek en dan al ons ou goeters wat ons ken, van driehoeke, alles van dit. OK, so ons gaan nie hoek in 'n halwe sirkel nou gebruik nie. Ek het daai hoek 35 grade. Kan julle sien wat onderspan vir 35 grade? Wat onderspan hom? So wat is die lyn onder hom? BC. Kan julle almal dit sien? BC onderspan hom. Maar BC onderspan nie nog 'n hoek op die omtrek nie, maar BC onderspan 'n hoek by die middelpunt. sien julle dit? Hoeveel gaan daai hoek daar dan nou wees? Kom ek noem hom B
OC. Hoeveel gaan hy wees? Daar en daar. Hy is O is die middelpunt. Hoekom is hy 70 grade? Die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot soos die hoek by die omtrek. Wat is fout met hom? BC onderspan die hoek by die middelpunt en BC onderspan die hoek by die omtrek. Hy is net op mekaar. OK. Hoek by middelpunt is gelyk aan 2 maal hoek by omtrek. OK, maar ek het nou nog net daai hoek wat 70 grade is. Ek soek eintlik vir y. Wie het 'n plan vir my vir y? Dan jy daai hele hoek. Maar ek wil nie daai nie. Ek soek nou vir y. OK, dis 'n plan. Sy sê sy wil daai hoek gaan kry as 110. Hoor julle gou mooi? En dan sê sy right as hy 110 is, dan moet hy 55 wees. Stem julle saam met daai plan? Kom ons doen hom gou-gou. Kom ons sê gou-gou. AOC is gelyk aan 180 grade en my rede is en jy skryf hom so uit aangrensende hoeke op reglyn. Yep. En y is dan 55 grade want die hoek by die middelpunt is gelyk aan 2 maal die hoek by die omtrek. OK, kan ek vir jou nog 'n metode net ook wys? 'n Belangrike eienskap hier, is daar iemand wat weet wat noem 'n mens daai lyntjie OB? Wat is hy? Hy's 'n radius. En wat is OC? Ook 'n radius. So dit beteken jy daarso 'n gelykbenige driehoek. So as daai hoek y is daai en ook y. So ek kon gesê het 180 minus 70 is 110 gedeel deur 2 want is 'n gelykbenige driehoek. So dit maak nie saak hoe om nie. Jy kon ook dan Yes, maar onthou speel ken ons nou nog nie die hoek in die hoek en 'n halwe sirkel nie. Right. As jy nou legitly omgedoen het, het jy daai hoek gekry met hoek en 'n halwe sirkel en dan kry jy y, som van die binnehoeke van 'n driehoek. Baie makliker. OK. Maar ons gaan dit nie nou al doen nie. OK, nou leer ons hoek en 'n halwe sirkel. Nou mag ons hom gebruik. Help my gou om x te kry. Vir die volgende enetjie. Hoekom? Want jy trek net 60 van 90 af, maar Waar kry jy die 90? van die hoek binne 'n sirkel. OK, so daai goed moet jy alles skryf, né? Nee? Dit wat nie op die skets is nie, moet jy gaan bewys. So wat Brigitte sê, sy sê hoek C gaan 90 grade wees. So C is 90 grade en jou rede is dus hoek en 'n halwe sirkel. It's fine. Sien julle daai hoek is 90 grade? Want dis 'n hoek en 'n halwe sirkel. So dis stelling 3. OK, en dan as ek nou daai hoek het wat 90 is, dan weet ek x is 30, dis die som van die driehoek. Ja. Nee. Nee, dit is nie noodwendig common sense nie. Party mense sal sommer die hele pakkie opeet.
Papier en al. Okay. Hoe gaan ek x kry by voorbeeld 2? Daai x daar. Waar kry jy 90 grade? Hoek en 'n halwe sirkel en dan die som van dan net Nee, ja, daar's nie 'n rede dan om te kry nie. Dit is common sense. Okay. So eerste ding, ek gaan sê P R-kie is gelyk aan 90 grade. Want is hoek en 'n halwe sirkel. Sien julle almal die hoek en 'n halwe sirkel? Johan? Onthou, daar's 'n deursnee. Sodra jy 'n deursnee het, het jy 'n halwe sirkel. En die hoek wat daai deursnee onderspan is altyd 90 grade. moet dit deur die middelpunt gaan. Jep, anders is dit nie 'n deursnee nie. Dan is dit net 'n koord. Okay, maar vir so die hoek en 'n halwe sirkel moet dit deur die middelpunt gaan. Ja, anders is dit nie die helfte van die sirkel nie. Okay, reg. En as hulle vir jou dan net soos 'n koord gee en 'n klomp ander lyne wat 90 maak, dan mag jy aanneem dat hy As hulle nie vir jou sê dis die middelpunt nie, maar hy maak 90 grade, dan weet jy daar is 'n middelpunt. Ja. Dis die omgekeerde. Okay, so jy mag dit doen as daar soos logiese redes is of dat dit Jy moet dit alles net kan bewys. So jy moet dit strek. Okay, ek probeer dit vanaand van leer dat al hierdie stellings is. So alhoewel ons nie byvoorbeeld 2 die vorige ene kon sê dis ook 'n halwe sirkel doen maar hy nie deur die middelpunt. Ja, hy gaan deur die middelpunt, daai ene. Ek het net As ons die vorige een afkom maar. daai een net ons hoek en 'n halwe sirkel gebruik. Daai net ons nie hoek en 'n halwe. Ek het net gesê want anders is hy nou te maklik. Ek wil nie ons het klaar 2 waar ons hoek en 'n halwe sirkel gaan oefen. Ek wil net hom met die vorige. Onthou in die verlede het ek het gister mos vir julle gesê jy doen eers een stellingkie en dan doen jy sy oefeningkies en dan doen jy die volgende stellingkie en dan doen jy sy oefeningkies. So supposed to be wanneer ons hierdie een doen, sou jy nog nie hoek en 'n halwe sirkel gehad het. Dit is maar net almal wettiglik is dit die ideaal om hoek en 'n halwe sirkel daar te gebruik. Okay. Voorbeeld 1, volgende bladsy. Sê gou vir my as jy na daai skets kyk, is daar 'n middelpunt? Kan julle almal sien daar's nie 'n middelpunt nie. So jy kan nie hoek by die middelpunt 2 keer die hoek by die omtrek gebruik nie. Jy kan nie hoek en 'n halwe sirkel gebruik nie, nê? Want daai goed het jy die middelpunt voor nodig. Sien julle daar's 'n K, M, L en J. Hoeveel goed is dit? 4. En 4 punte op 'n sirkel noem mens wat? Dis daai Koorde vierhoek. Okay. So ek het 'n koorde vierhoek, hy hoef nie toe te wees nie, maar dit is wat dit bietjie makliker maak van 'n koorde vierhoek, want as hy nie toe is nie, dan kan ek nie teenoorstaande hoeke gebruik nie. As hy nie 'n extension het nie, dan kan ek die buitehoeke gebruik nie. So wat sê vir jou, daar's net een wat oorbly. Nee. Kan jy onthou wat jy aan die ene? Hy staan daar bo, stelling 4. Gelyke koorde, gelyke hoeke. Dis die ma en die pa wat kinders het. Al die kinders is dieselfde. Nou kom ons begin gou-gou daar met C. Wie is daai hoek C se ma en pa? K en M. Het K en M nog kinders? ja, alles van die ander. Sien julle hom? Asai, so my antwoord is C is gelyk aan 24 grade en my rede is gelyke koorde, gelyke hoeke. Kan jy net sê koorde vir Nee. Omdat dit die stellings genoem. Okay, kom ons kyk of is julle wakker om hoek D te kry. So, kan ek sê hoek by die middelpunt is 2 keer die hoek by die omtrek? Hoek by die middelpunt is 2 keer die hoek by die omtrek. Ek weet dit nie hier in Elske. Jy kan dit sê. Jy kan nie dit sê nie want ons het 'n middelpunt nie. Okay. Hy is J en L se kind, jy is heeltemal reg, maar ek het ook nie J en L se ander kind nie. So dit help my nie. As jy dan wat die teenoorstaande hoeke dan vat jy 120 dan maal jy 360 minus 2 maal 120 is dan gelyk aan die hoek daar wat ja en dan Wat van net aangrensende hoek op 'n reguit lyn? dan daai punt. Ja, jy vra net wat ek oor praat sonder die woorde. Ja, en dan? Som van wat Okay, en dan
onthou jy's nou in graad 11. As jy aangrensende hoeke op 'n reguit lyn gebruik het en dan die som van die binnehoeke van 'n driehoek, het jy iets gemis. Weet jy wat het jy gemis? Buitehoek van 'n driehoek. Okay. Daar's die buitehoek, daar's die teenoorstaande binnehoeke. Jy gaan jou tyd mors om te lang paaie te loop. So, C en D. C en D is saam 102 want is die buitehoek van 'n driehoek. So D gaan net gelyk wees aan 102 grade minus 24 grade. Dit gee vir my 78 grade en my rede is die buitehoek van 'n driehoek. Okay, voorbeeld 2 gaan ek gou saam met jou doen want ons het nou nog nie so ietsie teëgekom nie. Wat nou hier gebeur is, hulle gee vir jou 2 sirkels. Maar hulle gaan vir jou dit moet sê dat daai 2 sirkels is dieselfde grootte. So ek sê dit nou vir jou. Die 2 sirkels is dieselfde grootte. Nou in hierdie linkerkant se sirkel is daar 'n koord wat se naam AB is. En hulle sê hierdie koord is dieselfde lengte as die koord aan die ander sirkel wat se naam DE is. Nou luister gou mooi vir my wat ek sê. As ek hierdie sirkel aan die regterkant sou optel en ek draai hom en ek sit hom neer laat daai DE op AB pas want hulle is gelyk aan mekaar. Dan gaan daai hoek wat dan nou daai kant gaan wees, moet presies dieselfde wees as daai hoek. Die sirkels is ewe groot en die koorde is ewe lank. So daai koorde hoef nie eers in dieselfde sirkel te wees nie. Dit hoef nie eers dieselfde koord te wees nie. Solank hulle gelyk is aan mekaar en hulle onderspan 'n hoek, gaan daai hoeke wat hulle onderspan dieselfde wees. Yes. Kom ek sê net gou eers, so wat ek probeer sê is daai hoek is dan nou ook X. Want hy word onderspan deur 'n gelyke koord. Right? So kom ons sê net eers daarso ACB is gelyk aan X, gelyke koorde. Okay, nou sê gou-gou vir my Giselle, hoekom het jy nou gesê X is 60 grade? Die hoek by die middelpunt is 120, hy is 2 keer so groot soos die hoek by die omtrek. So X moet 60 wees. Johan, sien jy hom? So ek sê, hoek by middelpunt is gelyk aan 2 maal hoek by omtrek. Jep, en in baie van die vraestelle nou daar gee hulle net 1 punt vir die antwoord en die rede. So as jy die rede vergeet het, dan kry jy 0. En as jy verkeerd bewoord, maar jy kan verstaan wat ons bedoel. Nee, jy moet die regte bewoording gebruik. Want hierdie juffrou gaan nie 'n matriekvraestel merk nie. Ja. Okay, volgende enetjie is nou die volgende koorde vierhoek. Kom ons begin by X. Kan julle almal sien X is deel van 'n koorde vierhoek, né? Nee? Maar hy is nie die hoek van die koorde vierhoek nie. Hy is wel die hoek van 'n driehoek. So hoe kan ek X bereken? Binnehoeke van 'n driehoek. So ek gaan net sê 180 minus 80 is 100 minus 68 gee vir my X is 32. En my rede is die som van die driehoek. So mens moet eintlik alles kan toepas op die sirkel, so som van die binnehoek. Alles. Hulle kan nog parallelle lyne ook insit. O, dan kan mens die van Ja. Onthou net dit lyk en voel vreeslik as 'n som byvoorbeeld so lyk, né? Nee? Of so lyk. Maar dit sê net hoe meer goed daar is, hoe meer opsies is daar. So die som lyk intimiderend, hy maak jou skrik. Maar daar is eintlik baie meer goed om te doen wat jy van kan kies. OK.
Right, hoe gaan ek y kry? Hoeveel gaan y wees? Kan julle sien, y is op deel van 'n driehoek, maar in daai driehoek het ek net een bekende sy, so daai plan gaan nie daar werk nie. Maar is daar iets soos wat en ons nie gelyk aan die A nie? Daai twee saam is nie gelyk aan A nie. Daai twee saam en daai twee saam is alles saam 180, maar ek soek nou eers vir y. Ja, maar as jy daar aan die Ek soek eers vir y. Y is 'n hoek van die koorde vierhoek. sien julle? So hulle twee, jy moet net na die ander kant toe gekyk het. Brigitte, sien jy? Right, so hierdie twee is ook supplementêr. So hoeveel gaan y wees? 100. Want die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. Daai julle die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is saam 180. Sien jy hom, Janai? Die stelling. Die stelling sê daai twee hoeke is saam 180. OK, wat gaan Z dan nou wees? Dan is dit nou baie maklik. Ek het daai twee hoeke. Jy kan nou Brigitte se metode gaan gebruik met daai teenoorstaande hoeke wat ek dink miskien bietjie langer gewees. Of jy kan net sê 180 minus 100 minus 54. Kyk. En dan kry ek Z is hoeveel dan? 26. Ja, 26 grade en my rede is die som van 'n driehoek. Net som van 'n driehoek. OK, wat gaan X wees? Dis super maklik. Kom, speed. 180 minus 76 van daai teenoorstaande hoeke van 'n En hoeveel is dit? 104. Janai, hoekom is X 104? Ja, die teenoorstaande hoeke van Teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is supplementêr. Kyk, wie kan vir my sê behalwe Brigitte, hoeveel gaan y wees? Chantal. So dit gee vir jou 98. Nee, hoekom? Ook teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. Maak ons sommer net so twee strippies dat ons gou maak. So sien jy hoe werk die teenoorstaande hoeke van die koorde vierhoek? Baie maklik, nee. Die volgende stelling is super maklik. Wat gaan X wees? Juffrou, jy gaan 180 minus die 88 en nou die goeders op die regte lyn. Is dit buite vir jou, juffrou? Ek wil nou nie, ek weet dit is altyd met die regte lyn. Ja, jy wil nou daai hoek en dan daai hoek gaan kry, want jy ken nie die buitehoek nie. Chantal, het jy die buitehoek gesien? Wat weet jy van die buitehoek van 'n koorde vierhoek? Die buitehoek van 'n koorde vierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. So X is 88 buitehoek van koorde vierhoek. Knowing that, kan julle vir my sê wat gaan y wees? 105. Vir watter rede? Buitehoek van die koorde vierhoek. Sal hulle net vra as ek dit gedoen het met treffies, sal hulle vir my gee? Nee. Ek kry maar dis net al weet wat dit beteken. Hulle sal waarskynlik in elk van vir jou twee van dieselfde goed so na mekaar vra soos hierson. Okay. Laat ek net gou die tyd kyk of ek hierdie ene nou met julle wil doen. Okay, kom ons doen gou vinnig hierdie enetjie. Dis nou nie ietsie wat ons nou in die begin regtig gaan doen nie. Ek wil net vir jou wys. So wat hulle vir jou vra hierso is om te bewys dat ABCD 'n koorde vierhoek is. Né? So hulle sê eintlik vir jou dit is 'n koorde vierhoek. Dit beteken hy het al die eienskappe van 'n koorde vierhoek. So as hy so sou gekruis het, dan sou daai hoeke gelyk gewees het te mekaar. As jy teenoorstaande hoeke het, is hulle saam 180. As jy 'n buitehoek sou gehad het,
sou hy gelyk gewees het aan die teenoorstaande binnehoek. Okay. Maar kan jy sien hy het nie die kriskros nie. So ek kan nie selfe ma selfe pa gebruik nie. Hy het nie 'n buitehoek nie. Nee. So al wat eintlik vir my oorbly is die teenoorstaande binnehoeke. Sien julle hy gee vir jou hase gelykbenige driehoek. So wat beteken dit? C hoek, BCA is ook X. Daar is ook X, nee. Nee. Dan 2X plus, ek kan nie daar Okay, kom ek help julle gou met hom. Dis 'n bietjie vreemd nou dink mense aan hom, mense moet op 'n ander manier aan hom dink. So jy moet bewys hy's 'n koorde vierhoek. So dit beteken hy is nie 'n koorde vierhoek op hierdie jy mag nie die koorde vierhoek eienskappe gebruik nie. Okay. So ek kan nie sê daai een en daai een is saam 180 nie. Want ek moet bewys dat dit 'n koorde vierhoek is. Dit is nog nie 'n koorde vierhoek nie. So as ek daai hoek X het en daai hoek X het, dan kan ek B in terme van X kry, noem ons dit. So as jy sê net maar daai hoek was 20 en daai was 20, dan sou daai hoek mos gewees het 180 minus 20 minus 20. Nee. So daai hoek sal nou wees 180 grade minus X minus X. So dis eintlik 180 grade minus 2X. Nee. Nou kyk gou hierso. Wat gaan hierdie hoek en hierdie hoek dan nou saam wees? Hierdie hoek is 180 grade minus 2X. Daai hoek is 2X. So ek plus gou die teenoorstaande binnehoeke. Wat gee hierdie som vir jou? 180 minus 2X plus 2X. 180. So kan jy sien ek het bewys dit is 'n koorde vierhoek. Want al weet ek nie wat X is nie. Whatever X gaan wees, is hierdie twee hoeke saam 180. Jy hoef dit ook nie regtig nou neer te skryf, jy sal dit op 'n ander stadium opdoen. Ek wil maar net vir jou wys hoe werk hy as jy hom agteruit doen. So dan mag jy niks van koorde vierhoek gebruik nie, maar jy wil uitkom by iets wat waar is van 'n koorde vierhoek, maar jy kan enige ander ding gebruik. Driehoeke, enigiets wat. OK. Kom ons kom gou by die raaklynstellings. Ek wil X bereken in hierdie geval. Hierdie eerste ene. Kan jy sien X is deel van 'n driehoek? Hy is deel van 'n driehoekie. Maar ek het net een bekende hoek. Is daar enige manier wat ek miskien die ander hoek kan bereken? is hy nie 90 nie. Hoekom sou hy 90 wees? Daai stelling van die raaklyn en die radius. OK. OBT is gelyk aan 90 grade en die rede is raaklyn loodreg radius. Onthou julle hierdie enetjie? Ek het nog vir julle gesê moet nie mekaar raak met hom en stelling 1 nie. Hierdie een as haar radius op die raaklyn is hy's klaar 90 grade dan. OK, en nou kan ek X gaan bereken, hè? Hoeveel gaan X nou wees? 40 grade, mooi Chantal. Want is die som van die binnehoeke, som van die driehoek. Som van die driehoek. Juffrou, en as nou dan nou, kom ons sê ons het nou al die stellings gedoen en alles en hulle het 'n kombinasie soos kom ons sê dit was nou iets en dit was 'n kombinasie van alles. Mag jy dit nog steeds gedoen het want jy nou nie eintlik daar's nie jy weet nie dat dit daai stelling is nie. So jy kan nie aanneem dat dit 90 grade is. Hy is definitief 90 grade want daai is 'n radius en daai is 'n raaklyn. Dan is hy 90 grade. Dis hoekom hy's nie so stelling 1 wat hulle moet vir jou sê hy's 90 en dan halveer hy of hulle moet vir jou sê hy halveer dan sy 90 grade nie. As dit 'n radius is en hy raak aan die raaklyn, dan sy 90 grade. Klaar. Altyd. OK. Right. Nou, as jy kyk na voorbeeld 2, hoop ek julle sien so bietjie dat hy amper soos die raaklyn koord, daai laaste een wat ons nou gedoen het. Hy lyk amper so. Maar onthou speel het ons nou nog nie daai stelling gedoen nie. So ek wil nie hê ons moet hom gebruik nie. So al wat ons van raaklyn op hierdie stadium kan gebruik is die radius op die raaklyn. Nou kyk gou vir my in daai skets, is daar 'n radius op 'n raaklyn? sien julle almal? Daar is ons hy wat die 90 grade hoek maak. So wie kan vir my sê hoeveel gaan X wees? 90 minus 35. Dit is lekker lui met die somme, né? My
So Nee, so ek sal eerder maar die 50 besig gee. X is 55 en dan sê ek raaklyn lood reg op radius. Kyk, kom ons kyk of jy vir y kan raak sien. Hoeveel gaan y wees, Brigitte? Shush. Chantal? Hoekom? Baie mooi. Jy sê Chantal, ek sien jy kook hierdie meetkunde, maar weet wat nê? Soos dis baie keer so baie kinders wat met sulke goeders dan sien julle dit soos jy's vrek goed met meetkunde. So jy kan gelukkig wees. OK. So die rede is hoe kan 'n halwe sirkel? Johan sien jy hom? OK, seentjies is ook gewoonlik beter met meetkunde as met algebra. Die meisies sukkel oor die algemeen. Ons kan nie dit hierdie goed raak sien nie. Maar ons kan as ons genoeg oefen. Man, ja, ek vir algemeen nou. OK, hoeveel gaan Z dan wees? Z kan jy nou actually op twee maniere kry. Hy gaan 35 wees vir die som van die binnehoeke. Of as jy al klaar raaklynkoord gedoen het, sien julle dat daai 35 is die hoek wat gemaak word met die koord BD en BD onderspan vir Z. So Z sou dieselfde as 35 gewees het, maar nou het ons dit sommer met 'n ander manier op bewys. So sien jy is die waarheid. OK, stelling 8. Sien julle hoe maklik is dit om die gelyke raaklyne raak te sien? Soos jy kan dit nie mis nie. Jy gaan gelyke raaklyne gebruik. OK, so stem julle saam met daai twee lyne is gelyk aan mekaar. OK, ek dink daarbo staan P. Right, so PA is gelyk aan PT. Kyk dit vir my mooi. Kan julle sien dit was nie aangedui op die skets nie. So jy moet onthou jy moet dit gaan sê. Almal het nie die algemene kennis nie. Raaklyne uit dieselfde punt. En toe het ek gister vir julle gesê, julle moet onthou wat gebeur as jy nou twee gelyke sye het. Wat vorm dan nou eintlik? Kan julle onthou ek het vir julle gesê? Sal jy as byvoorbeeld 2 doen? Was dit dit? Kan jy onthou? Maar kyk sommer na die sketsel, kan jy dit nie onthou nie. Wat het nou daar gevorm omdat daai twee sye gelyk Dit is nou gelyk, die driehoek is nou gelyk. gelykbenig. Sien julle almal dit? En dis maar gewoonlik wat gebeur met hierdie stelling. So dit beteken daai A3 en hoekie A is dieselfde grootte. So ek sê A3 is gelyk aan A. Hoeveel gaan A3 en A dan nou wees, weet julle? 65. Hoekom? Hoe het jy daarby uitgekom? Jy het 180 minus 50 en dan die ander deel gee. Hoekom het jy 180 gevat? Want as dit by som van die binnehoeke van 3. Dan moet jy jou rede gee. Som van die driehoek. OK, verstaan julle hoe jy weet of jy 'n rede moet gee? Was daar 180 op die skets? Nee. Waar kom hy vandaan? Som van die binnehoek van die driehoek. OK. Moet ek nou gaan sê weer hoekom is hulle gelyk aan mekaar? Ek het mos nou daar gesê, daai sy is gelyk aan mekaar, dan vorm daar mos nou gelykbenige driehoek. So dis fyn. Ek weet nou weer te sê nie. OK. Nou raak hy bietjie complicated. Om B te kry. Ek wil nou B daarso hê. Nou sê gou vir my, is P A O T? Is hy 'n koordevierhoek? P A O T. Hy het net 'n paar eienskappe van hom, nie eintlik. Hy wat maak 'n vierhoek 'n koordevierhoek? Hy's binne in 'n sirkel. OK, die hele ding is binne in 'n sirkel. Hierdie ding is nie in 'n sirkel. Hy mag dalk eienskappe hê, soos Brigitte sê, van 'n koordevierhoek. Dit mag moontlik wees, hy mag 'n moontlike koordevierhoek wees. Maar jy mag nie koordevierhoek eienskappe gebruik
om iets van hom te bewys nie, want hy is nie binne in 'n sirkel nie. Okay, so moenie vir my gaan sê B is 130 en is die onderstaande hoeke van 'n kwadrivierhoek nie. Dis nie 'n kwadrivierhoek nie. Wie sien 'n plan vir my om B te kry? Ek sien B is deel van 'n driehoek. Dis 'n gelykbenige driehoek, mooi raak gesien, want dis radiusse, nê? Nee. So dit sal beteken A2 en T2 is gelyk aan mekaar. A2 is gelyk aan T2, want OA is gelyk aan OT, want hulle is radiusse. En dan sal A, B en TB ook in dieselfde lyn wees nie. Wat? A, B en TB. Nee. Hulle lyk vir my Dit lyk so, maar ons geen legit rede dat ons dit kan sê nie. Kyk, ek wil B hê. So ek weet nou al daai twee is gelyk aan mekaar. en hy spreek Ek weet hierdie hoekie is 65 grade. Is daar nie dalk miskien 'n manier dat ek daai T2 of A2 kan kry nie? ja, dis 90 grade want dis raaklyn op 'n radius. Sien julle, daar's die radius, daar's die raaklyn, daar's die radius, daar's die raaklyn. So daai hoeke daar is 90 grade. OK. So ek kan net sê A2 is gelyk aan T2 is gelyk aan hoeveel is dit? 25 grade. En my rede is raaklyn, loodreg op die radius. En nou as ek weet daai twee hoekies is 25, dan kan ek mos B gaan kry, nê? Nee. B gaan nou 130 grade wees en die rede is die som van die driehoek. Juffrou, so dit was verkeerd. Is ek reg om te sê ek het Kwadrivierhoek? kwadrivierhoek gebruik? Want Dis ek verkeerd. het gesê B is Ja. want Ek wil net gou hierdie in klaarmaak, sit net vir my twee teks. C is dan gelyk aan 65 want 2 oorspan P en dan A, T onderspan vir P. P is, hy kan nie P onderspan nie, P is nie in die sirkel nie. oor dis hoekom my. OK. So onthou jy kan net sirkelmeetkunde se eienskappe en goed gebruik as die goed in die sirkel is. Anders OK, C is 65 grade. Hoek by die middelpunt. is dat 2 keer die hoek om die omtrek. Dit is gelyk aan 2 maal die hoek by die omtrek. Alright, luister gou baie mooi vir my. Julle huiswerk vir môre. Ons gaan nie as jy baie lus het, kan jy daai voorbeeld 2 gaan kyk hoe om die onbekendes daai sy te bereken. Maar jou huiswerk is vir my hierdie 3 voorbeelde van stelling 9, die raaklynkoord ene. Daar is nie 'n middelpunt by die eerste een nie, daar is ook nie 'n kwadrivierhoek nie, so moenie sy stellings gebruik nie. Daar is nie 'n middelpunt by hierdie een nie, maar daar is 'n kwadrivierhoek en 'n raaklyn. So dis die goed waarvoor jy gaan soek. By hierdie ene is daar nie 'n middelpunt in een van die sirkels nie en daar's ook nie 'n kwadrivierhoek in een van die sirkels nie. Daar's net 'n raaklyn. En daar's nie 'n radius op die raaklyn nie en daar's ook nie 2 raaklyne nie. So dis eintlik freaking maklik. Al wat oorbly is raaklynkoord en driehoeke. Dis al wat jy gaan gebruik. So het jy 9 stellings, is daar letterlik net een wat kan werk. So it narrows it down om vir jou te sê wat jy kan doen. OK. Daai vir môre asseblief. Baie julle